Begrafnis. Een begrafnis laat hom nie reël nie. Hy nooi wie hy wil. Die eregas kry geen uitnodiging, toch is al betyds. Een begrafnis laat nie vir hom besluit nie. Dit kom en gaan op sy tyd. Soms van heine en verre kom al aan, ander is weer stil. Soms groot droefheid of dalk net een sig. Jonk, oud, dit maak geen verskil. Vir party beteken het aandag en aksie, vir ander er on en al. Begrafnistyd is 'n snaakse tyd. Dit laat niemand toe om vooraf te besluit. Selfs vir die wat nog 'n oomblik probeer steel, om met papiere uit die graf te probeer reël, min gebeur volgens hul. 'N Begrafnis gebeur soos hy wil.